Gek oor haar eie Afrika onder, episode 52, 'n maandag tot saterdag, vervolgstorie en jy luister gratis. Onthou jy kan ook na die ander volboeke en korter stories wat reeds op die YouTube kanaal Afrikaanse liefdesverhale en stories #audioboeke is, gaan luister. Skakel in op die deel wat sê podcasts, podsendings en al die stories is daar. Of jy kan deel word van die WhatsApp groep en elke dag die nuwe hoofstuk van die storie ontvang. Jy kan inteken op die YouTube kanaal as jy wil kontak hou. En aan die einde van hierdie hoofstuk is daar 'n skakel na die boek Sover, as jy dalk die eerste episodes gemis het. Gek oor haar eie Afrika onder episode 52. Lia is vreeslik dankbaar dat kos maak nie haar hoofdoel op aarde is nie. Mense moet foodies wees om van kos maak te hou, troos Maria haar, toe hulle haar by Anna se ouers in Bonsai gaan groet. Sy gaan mos nou vir 2 weke by Jesu hulle kuier. Dit is woensdagmiddag en Lia het saamgery. 'n lekker blaaskans, want vanoggend sit sy oksied op haar kleiwerk gesit, dit afgeskuur en toe begin inkleer. Sy moet dringend bak, 'n kellen aan die gang kry en sy is nou naby aan daardie punt. Maar toe John sê, hy vat Manuel Bonsai toe om die baba water gaan haal, het sy vinnig gestort en reggemaak. Sy het vir Sergio 'n WhatsApp gestuur. Sy ry gou saam Bonsai toe. Reg, laat weet as jy aankom en wanneer jy terugdraai, was sy antwoord. Goed so. Toe skryf sy dat hulle aangekom het om die 1985 Land Cruiser, wat pas gesjoks en gediens is, te kom haal. Want nou is hy blykbaar so goed soos 'n 2025 Cruiser, aldus die werktuigkundige. Sy sal laat weet wanneer hulle terugry, want ja, eintlik is dit baie lekker om te weet dat Sergio genoeg belangstel om hulle te moniteer terwyl hulle ry. En hy sal beslis spring as iets met hulle langs die pad verkeerd loop. Op hierdie stil paaie in Mosambiek is daardie soort engel nie te versmaai nie. Manuel is ook so een, want hy vra vir Jesu of Jesu nie nou maar met die cruiser waar park toe wil ry nie. In die groot kar sal hy sy vrou, die babas, die oumas en al die purgasie inpas. Nee, dankie pa, met die sleepwa agter die Yaris is ons oukei, antwoord hy. Julle gaan vassit met daai karretjie, sê sy pa. Pa, daai is een van die min paaie wat gereeld geskraap word, moenie worry nie, ons is oukei. Nou bel wanneer julle vassit, of as die oumas begin vuis slaan oor wie die babas mag vashou. Dan kom sleep ek julle uit met my staatmaker Land Cruiser trekker, sê Manuel. Dankie pa, ons gaan vreeslik veilig aan die kant aankom, want ek gaan beslis nie jaag nie, en as die oumas beklei, laai ek hulle af. Lia verstom maar altyd aan die geduld waarmee Jesu na Manuel se dingetjies luister. Hy is die spreekwoordelike goeie seun van eer jou vader en jou moeder. As daardie belofte nog steeds van krag is, gaan Jesu lank bly woon in die land waar hy geplant is. Ek gaan gehoor of Paula kan wegkom om saam met ons tee te drink of iets te eet by die voerrestaurant, tensy jy en Manuel so lank wil begin terugry plaas toe. John beduie kliniek se kant toe en voor iemand kan keer, trek hy met 'n vinnige stappie daar weg. 'n Huppel in sy stappie, grin ek Lia en kyk hom agterna. Wanneer Jesu met sy swaar gelaaide karretjie wegtrek, stap sy en Manuel ook oor na Foo se restaurant, waar pa met Paula onder die tafel sit en voetjie speel. Mans doen dit. Hulle speel voetjie onder die tafels met vroumense
en dan lyk dit wat van hulle boek aan die tafel se blad uitsteek meesal, asof botter nie in hulle monde kan smelt nie. Boonop het hy duidelik ander planne ook met die mooi vrou wat daar oorkant hom sit, want hy sê: Paula kom Vrydag oor plaas toe. Sy is die hele naweek af. Ek het aangebied om haar te kom haal, maar die non het gesê sy kan een van die hospitaal se karre of bakkies leen. Dit sou regtig nie moeite gewees het om haar te kom haal nie. John, keer Paula, ek is gewoonlik 'n vreeslike onafhanklike vrou. Ek hou nie daarvan om aangery te word nie, en ek hou ook nie daarvan dat jy so heen en weer agter my moet aanry nie, want dan bekommer ek my oor jou. Maar ek bekommer my daaroor as jy alleen op paaie gaan ry en plekke wat jy nog nie ken nie, antwoord sy. Hy, maar sy hou vol. Dan is dit tyd dat ek die plekke leer ken, veral as ek dalk vir 'n lang ruk hier in Mosambik gestasioneer gaan word, soos wat dit nou lyk. En met die klompie dokters wat ons intussen van ander lande af ook ingevoer het hiernatoe, is die werkslading veel minder as wat ek verwag het. Dit beteken ek kan 'n bietjie gaan rondtoer wanneer ek af is. Maar daarvoor het ek 'n baie lekker bakkie, sê John. Maar ek soek my eie kar, sê sy. Ek het 'n klompie geld in 'n spaarrekening gesit, juis om eendag weer 'n kar te koop. Jy wil nie dalk jou cruiser wa verkoop nie, Manuel? Nooit, dit is die beste kar wat ooit gemaak was. Sy lyk doodernstig toe sy saamstem. Net so, dit is hoekom ek vra. Daai was tog staatmakers. Ek soek beslis nie 'n splinternuwe kar nie. Ek soek een sonder nikke. Wel, my ex se kar is nog op die plaas. Ek ry so een keer elke 2 weke met hom, start hom, ry om die blok, net om sy batterye en bande reg te hou. Miskien moet Lea haar ma bel en by die vrou hoor of sy dalk wil verkoop as jy sou belangstel. Dit is toevallig 'n 4x4. John en Manuel bestel elkeen 'n pastei met skyfies en sous en slaai. Lea het hulle mos nie vanmiddag gevoer nie. Hulle is al 12:30 van die plaas af weg. Lea is lus vir 'n bordjie skyfies met van daardie lekker bruin sous, en Paula laat haar arm draai toe sy hoor dat Kia 'n sjokoladekoek gebak het. Dit is niet op die spyskaart. Sy bestel 'n sny daarvan en toe sy sien hoe groot dit is, deel sy dit in 4. Sy kan nie 'n suikerstorm bekostig terwyl sy nog moet gaan werk nie. Haar skof hou eintlik mos eers 7 uur vanaand op. En as sy hierdie koek alleen sit en opeet, haal sy nie net vanmiddag iemand se blinde darm uit nie. Sy bewe so, dat sy die maag en dik darm saam lossny. Hulle lag lekker vir haar grappie, en bewondering staan dwars oor John se gesig geskryf. Dan gaan Paula se alarmpie in haar sak af. Hulle soek haar by die hospitaal. Sy staan op en groet haastig. Ek sien julle Vrydagmiddag. En Lea, jy gaan beslis nie alleen reg staan vir ons almal nie. Ek gaan jou help. Is daar iets wat ek kan saambring in terme van kos, drinkgoed? Nog so 'n koek, beduie Lea agter 'n vurk vol verby. As Kia vir ons nog so een sal bak vir die naweek, sal ek dit graag koop. Dit is 'n meesterstuk en heerlik. Kia glimlag van oor tot oor. Die koek sal Vrydagoggend reg wees. Maar ek betaal hom, sê Paula, en daar gaan sy. John se oë bly tuur in die rigting waar sy by die restaurant se deur uitgeglip het, oor die straat en daarna straat af wikkel terug kliniek toe. Wanneer hulle klaar geëet het, staan hy op, vra die rekening. En Lea stuur 'n WhatsApp vir Sergio. Ons vertrek nou uit Bonsai. Pa gaan die cruiser ry. Hy wil seker maak dat alles reg is met die kar en ek ry met sy Amarok. Wel veilig wees en 'n hartjie van Sergio af. Op Hurters Retreat parkeer Lea die groot bakkie in sy garage.
los die sleutel by John en stap na haar woonstel. Sy sit haar goed reg en terwyl sy begin verf, bel sy vir ma Emily in Portugal met haar foon op luidspreker eenkant op die tafel, sodat haar hande los is vir die werk. Leo, my skat, is dit nou lekker om van jou te hoor? Of hoekom bel jy? Ek hoop nie daar is slegte nuus uit Afrika nie. Nee, ons hoef daarom nie net van mekaar te hoor om slegte nuus oor te dra nie, Emily. Hierdie keer bel ek oor jou kar, daardie ou Renault Duster, wat staan en stof maak onder die afdak langs John se garage. Sy beduie met die kwas in daardie rigting en toe kry sy lag vir haarself. Hulle is op speakerfoon, nie op video call nie. Haar ma kan haar nie sien nie. O, gits, wat het met die ding gebeur? Het daar 'n boom op die kar geval? Of is hy nou in rimpels gekletter deur daardie laaste haalstorm wat onlangs daardeur is? Nee, Emily, nie een van die twee nie. Ek het 'n koper vir jou kar. 'n gawe Verenigde Nasie Dokter Sonder Grense. Hoekom het sy nou eintlik Sonder Grense bygevoeg? Sy is doodseker, dit is nie deel van die vrou se titel of haar werkgewer nie. Maar miskien maak dit groter impak op ma Emily. Dokters Sonder Grense werk gewoonlik nie vir baie geld nie. En hoeveel geld het Paula nou eintlik in haar spaarrekening gesit om 'n kar te koop? Lea besluit om die prys af te bring tot op grondvlak. Haar ma en haar klomp niggies het huise en wie weet wat nog van hulle oupa in Portugal geërf. Sy is wel af genoeg. Lea, kry daardie doktermense nie karre om mee rond te ry nie? Is dit nie deel van hulle pakkette nie? Vra haar ma. Nee, blykbaar nie. Hulle kry skaars geld. Hulle eet pap heeldag. Hulle loop meestal te voet waar hulle wil wees, of anders moet hulle gebruik maak van taksies en busse. Die vrou besit omtrent net die klere wat sy elke dag aan haar lyf trek en 'n klein sakkie vol wat sy saamgebring het, glo ek. 'n Vrou nogal, sê haar ma. Ja, 'n ou dame. Lea wil giggel. Sy kan nie aan Paula dink as 'n ou tannie nie, maar dit mag dalk impak gee aan die huidige situasie. Sy maak 'n botteltjie met geel verf oop. Saggies, haar ma mag nie weet sy is besig met iets anders ook nie. Sy soek gewoonlik mense onverdeelde aandag. Al die bakkies wat sy moet verf, het geel iewers nodig. Sy hang oor haar werk om die kolle en strepe op die regte plek te trek. Ai, togie, daar is 'n lang stilte voordat Emily weer praat. Ag, weet jy wat, Lea? Verkoop die ou kar aan haar, vir net wat jy dink, en betaal maar die geldjie in my rekening in. Daar is 'n bietjie opknap werk wat ek wil gaan doen aan my huis in Kroatië. O ja, sy het nog 'n eiendom in daai plek ook. Goed, 90 met die guys, vat Lea kans. Dis omtrent R50.000 as sy dit in Afrikaanse geld moet omsit. Sy weet nie hoeveel euros dit is nie, maar daar is nie haar probleem nie. Net 'n oomblik. Haar ma staan seker met 'n sakrekenaar en somme maak. Toe roep sy verontwaardig uit. 1190 euros? Ai, Lea, is daardie kar nie meer werd as dit nie? Wel, dit is seker vir iemand wat hier bly en dit met Medicais moet koop meer werd. Maar vir jou in Europa beteken dit regtig nie veel nie. Bykendien sal die mechanic in Bonsai dit eers by ons moet kom oplaai en dit daar gaan diens en nasien en goeders regmaak, want dalk staart hy nie eens meer na die lang staan nie. En dan sal ons die bedrading wat deur muise gevreet is moet vervang en o ja, die sitplekke waarop die hoenders nou broei,
'n slag moet skoonmaak as hulle klaar gebroei het en seker maak dat al die slange en spinnekoppe uit is voordat sy na die kar kom kyk. Want as sy hom so sien, bied sy jou dalk net 30.000 met die guys aan. Dit is glad nie geld nie, sê haar ma. Die mense wat sulke goeie werke oral oor die wêreld doen, kry nie goeie geld nie. Onthou, hierdie is Afrika, Emily. Haar ma wil nie aan Afrika herinner word nie. Ai, Lia, laat die kar maar gaan, vir wat jy ook al kry, ek het regtig geen nut vir hom meer nie. Daar is weer 'n oomblikse stilte. Haar ma wag seker nou geduldig dat sy moet aflei, want eenkant sit die man in haar lewe dalk en vingerstik, omdat Madame Hurter sy aandag nie ten volle by hom is nie. Maar Emily is blykbaar op haar eie iewers, want sy vind dit in haar hart om te vra. Hoe gaan dit met jou pa, Lia? Ja, sy beter vra, want eintlik is hy mos die kar wat die kar vir haar gekoop het. Baie goed, dankie, Emily. Hy en Manuel het weer met groot ywer begin boer. Hulle lewer nou spinasie aan die Rex-skeelplaas hier naby. En tomaties. Die restaurante in Bonsai slaan vuis vir hulle tomaties. Hulle kweek seker omtrent 7 of 8 spesies, swartes, rooies, groenes, geeles. En die plaaslike bevolking begin nou tou staan voor die hekke hier op Hurters vir die heerlike babers wat hulle in die plaas omteel. Wow, is dit al? Kom haar ma se stem skerp. Wat bedoel jy met is dit al, ma? Behalwe vir die lekker wyn en mampoer wat hulle stook, is dit seker genoeg vir nou? Dit hou hulle besig en die plaas is self-sustainable, soos wat hulle in Engels sê. Ai my kind, jy moet asseblief nie ook daar vasval en jou identiteit verloor, soos wat ek destyds gedoen het nie. Kyk net hoe lank het dit my geneem om myself weer in Europa te vind. En met jou talent kan jy hier in Portugal en selfs dwars oor Europa vir jouself 'n naam as pottebakkerskunstenares opbou. Sy huiwer weer 'n oomblik en toe bieg sy. Ja, ek kyk ook op Facebook en het mos al gesien wat so mooi goedjies jy maak met klei. Moenie daarmee ophou, nou dat jy in die Gopse woon nie. Nee, ek het eintlik weer begin daarmee, Emily, en dit is nie die Gopse nie. Hurters Retreat is die wonderlikste plek op aarde. Want dan het oupa beslis die regte ding gedoen, om seker te maak dat die plek eers na John en daarna na jou toe gaan. Maar aarde, ons praat daarom nou baie lank op jou foon, is dit nie 'n duur oproep nie, my kind? Nee, moenie kommer nie. Ons is op satelliet en het uncapped internet hier op die plaas, danksy Sergio. Dit is daarom een ding wat cheap is hier. Selfone. Ek is bly om dit te hoor. Hoe gaan dit met Maria, Manuel en Jesu? Vra haar ma ook. Jy weet hy's getroud, nee? Vra Lia. Ek het so gehoor, ja. Wel, hulle tweelingseens is Sondag gebore in Manuel se ou cruiserstasie waar. O, my genade, weer die kleintjies gevang. Maria, want is seker nie hy self nie. Nee, Sergio Martinez, die veearts wat mos in oupie se woonstel bly, die ou van die internet. Sergio Martinez, o la la, daardie mooie man. Klap my eie hormone nou hande, my kind. Ma, jy is ook 'n ou tannie. Lia kan nie uitroep nie keer nie. Al kon sy seker gesê het, myne ook, jy weet, my hormone is ook lekker deur mekaar. O nee, op 50 is ek nou besig om my tweede ontwaking te kry. Jy mag my nooit 'n ou tannie noem nie. Dit was die langste en meeste en gemaklikste wat sy nog met haar ma gepraat het, besef Lia. Maar daar is tog iets wat sy nog wil sê. Emily, ek wil graag vir jou dankie sê
vir iets wat jy gedoen het. Regtig, laat ek hoor, Lia. Vir die feit dat jy my 9 maande lank in jou ingewande gedra het en uiteindelik die bo-menslike ding gedoen het. En dit is om aan my geboorte te skenk. Ek skuld jou my lewe. Baie dankie daarvoor. Nee, Lia, jy skuld my niks. Dit was een van die wonderlikste dinge wat ooit met my kon gebeur het. Glo dit as jy kan. Ek was miskien nie die beste ma daarna, waarvoor jy kon vra nie. Maar daardie 9 maande met jou en my was die beste tyd vir jou en my pa. En die dag van jou geboorte, ek verruil dit vir niks ter wêreld nie. Die oomblik toe ek en John daardie pink verkreukelde klein dogtertjie aan my bors kon sit. Lia, jy verstaan iets nie. Wag tot jy self daardeur gaan. O nee, Emily, jy sê dit nou net om my beter te laat voel. Ek dink dit is sekerlik die seerste ding wat met enige vrou kan gebeur. Die skaal van pyn. Lia, dit is seer, ja, ek gaan nie met jou stry nie. Beslis die seerste wat ek in my lewe gekry het. Maar weet jy wat? Elke ma sal dit vir jou vertel. Die oomblik wanneer die baba uit is die pyn weg. En as jy later terugdink aan die geboorte van jou klein ding, is die vreeslike seer die laaste ding wat jy daarvan onthou. Hoekom dink jy is daar vroue wat bereid is om 7 of 8 keer daardeur te gaan, vrywillig? Hulle vergeet die pyn en die seer, en dan onthou hulle die mooi. Maar was jy nooit spyt dat ek nie liewer met 'n keisersnit gebore is nie? Nee, Lia, vroue vat baie langer om te herstel na 'n keisersnit, en moenie dat die grootte van die baba jou mislei nie. Die normale ding is dat die natuur sorg dat alles weer terugkeer soos wat dit was. Ja, duisende sal jou miskien glo, Emily, maar nie ek, na wat ek gesien het nie. Nou ja, moeder, dan groet ek maar. Jou nuwe geliefde wag seker al iewers vir jou. Ek is jammer, Lia, sê haar ma uit die bloute. Waaroor? Omdat jy 'n nuwe liefde in jou lewe het? Nee, Emily, vergeet daarvan. Almal verdien 'n tweede kans. Maar jou pa, my pa is en bly steeds my grootste held. Jy kan nie daar iets aan verander nie. En hy verdien ook 'n tweede kans. Lia huiwer 'n oomblik voordat sy byvoeg. Eendag, hoop ek, wie weet, maar nou gaan ek groet. Maria is by Jesu en Anna hulle om te help met die aanpassing met die nuwe kleintjies, en ek moet gaan kos regmaak vir die manne. Dierbare Maria, hoor sy haar ma se stem. Sy was altyd 'n moederhen. So jammer dat sy Manuel net vir klein Jesu kon hê. Sy sou 13 kuikens met eweveel liefde uitgebroei en groot gemaak het. Ek is so bly, die Da Silvas is daar by julle op die plaas. Ek ook, want vir my is hulle my ware familie, antwoord Lia, en toe spoel sy haar kwas in die water af. Bye, Emily, ek moet gaan, love you. Wat het jy gesê? Dat ek lief is vir jou ma, bye. Lia skakel die foon haastig af, voordat dit 'n sentimentele ding raak. En toe sy wil omdraai om uit te stap na die groot huis se kombuis toe, om vanaand se kos te gaan uithaal en reg te maak, sien sy dat sy nie alleen daar is nie. Hy sit daar op een van die stoepstoele, met sy ken in sy een hand op die tafel gestit, en hou haar geamuseerd dop. Sergio, wanneer het jy gekom? Ek het jou nie gehoor nie. Aan die uitdrukking op sy gesig kan sy sien dat hy min of meer nog die heeltyd daar is en skaamteloos gesit en afluister het na die hele gesprek tussen haar en haar ma. Ag, ek sit al so 15 minute gelede af hier,
maar toe dog ek dit sal ongeskik wees om jou te onderbreek, antwoord hy. Dit is meer ongeskik om ander mense se gesprekke skaamteloos te sit en afluister. O nee, Lia, ek het julle nie afgeluister nie. Ek het net nie weggeloop toe jy voor my begin praat het nie. Afluister is wanneer iemand onder 'n tafel wegkruip en ore spits as iemand 'n end van jou afpraat oor goed wat jy nie mag hoor nie. Maar daar is seker niks wat jy gesê het wat ek nie mag hoor nie. Behalwe dat Emily in jou teenwoordigheid en reg voor jou gesê het dat sy haar hormone deur jou laat deur mekaar krap het. Het ek nou daai deel gemis, want ek weet daar niks van nie. Maar ek het dit tog al geniet om te hoor hoe goed die onderhandelings vir die Renault Duster tussen jou ma en jou verloop het. Ek is so bietjie geskok om te hoor dat dit tussen verlede week en hierdie week 'n hoenderhok geword het en deur die haalplat geslaan is en die feit dat die drade deur muise opgevreet is. Want natuurlik maak dit van John 'n genius, dat hy nou so kar so sonder batterye en bedrading kon start en met hom om die huis gery het. Geniaal, voorwaar, die man is geniaal. Dink jy ek het vir my ma gejok? Vra sy. Sergio se mond val oop. Toe knik hy en sit terug in die stoel. Al weet hy waarskynlik dat hy met 'n bloedneus daarvan mag afkom. Toe sê hy eerlik, ja Lia, jy het vreeslik gejok. Oor Paula se ouderdom ook, en haar klere byvoorbeeld, 'n ou tannie. Weet jy hoeveel sakke klere moes ek van hulle op my bakkie laai, en dit was nie net Sylvie se bagasie nie. En dit is nie asof ons hulle elke keer in dieselfde flenters kleertjies sien wanneer ons hulle sien nie. Hulle trek mooi aan. Ok, jy is dalk reg. Maar 'n mens noem dit diplomatie. Die kuns van oorreding. Lia klouter agterste voor op sy skoot en soen hom voordat sy vra, nou wat maak jy so vroeg op die plaas? Hy geniet dit om haar daar te trek om teen haar vat teen hom vas. Vroeg, dit is 4 uur verby, sê hy teen haar oor. En na 2 laat aande en 'n dag soos môre, waarop ek verpligtinge op 'n ander plek het en nie weet hoe laat ek gaan terugkom nie, mag ek seker 'n bietjie vroeër huis toe kom? Of hoe? Buitendien, ek wil gaan kyk hoe jy in 'n kombuis lyk, terwyl jy al daardie heerlike disse van jou aan mekaar slaan. Nou stap saam, dan gaan wys ek jou. Sy bind 'n serp om haar kop en in die kombuis trek sy een van Maria se oorgroote valletjies voorskote aan, terwyl hy uitbars van die lag. Sy haal 'n houtblok, 'n ui en 'n kerfmes uit. Toe sê sy, en nou, Dr. Martinez, maak toe jou oë en wag vir die magic. Moet ek my oë toemaak? Ek is dan hier om te kom kyk. Ja, maak toe jou oë, of ek bind dit toe met my serp. Sy dreig om het los te knoop. Nee, keer hy, ek sal self. Hy sit sy hande voor sy oë. Sergio is mos eerlik, hy sal beslis nie loer nie. Toe vra sy, wat moet ek vir ons optoer? Curry en rys, herderspastei of skaapvleisbredie? Kan jy dit alles doen? Wil hy weet en amper maak hy sy oë toe. Mag ek liewerster my oë weer oopmaak? Ek raak dronk in die kop, as ek nie kan staan en kyk waar ek kyk nie. Nee, daai oë moet toe wees. Nou maar goed. Sy lig die vrieskasse klap, haal die curry en rys uit en sit dit op die houtplank neer. En toe sê sy, ok, tada, nou mag jy jou oë oopmaak en skink vir ons vrugtesap. Hy vat sy hand weg en roep uit, wat? Dit is magic. Ja, dankie Maria, stem sy saam en druk dit daarna eers in die mikrogolfoond voordat dit oontoe gaan. My magies, Lia, dit is 'n wonderwerk, spot hy, ek het gewonder. En toe verander hy die onderwerp.
Wil jy dalk môre saam met my uitgaan vir die dag? Met die microlight? Goeie genade, ja, beslis. Waar gaan ons heen? Ons gaan na een van die lodges se openings, wat deel is van die Zambesi Sandpark bewaringsgebied projek. Ons kan daar uitslaap, as jy jouself hier kan loswikkel. En sy sou werk, om haar eerste Kellen aan te skakel. Maar nee, daarvoor wag daar nog 'n leeftyd voor. Ek gaan vreeslik hard probeer om hier los te kom, sê sy. Gaan man, geniet julle self. Dit is tyd dat Lia party van die ander ontwikkelings in die nabye of verre omgewing ook sien, sê John later aan tafel. Ek en Manuel gaan vir ons pap en wors maak met 'n lang blikkie tomatiesous. Word vervolg en dankie as jy 'n deel is van die mense wat luister.